Miskien voel jy ook soos ek vanoggend, dis maandag en ek het so 'n bietjie verslaap, hashtag no filter, hashtag no make-up, hashtag lekker bun. Maar, waarna sien jy uit hierdie komende week? Miskien sê jy, ek sien uit na Vrydag. Ek wil vir jou vra of jy nie jou sitplek wil bespreek vir celebrate, die 29ste Oktober. God wil vir jou ietsie kom wys. 'N paar jaar terug staan ek in Israel op die berg Karmel en die Here sê vir my, kyk uit oor die berg in. Hy sê vir my, kyk so ver as wat jou oë kan sien. Dit is wat ek vir jou in gedagte het. En baie keer kyk ek en jy so vas in dit wat voor ons is, dat ons nie die toekoms kan sien wat God vir ons wil gee nie. Maar vanoggend wil ek jou aanmoedig om vir jou te sê, as jy op 'n plek is waar jy voel dat jy nie verder kan sien nie, waar jy op 'n plek is waar jy voel dat jy kan nie eers tot by Vrydag sien nie, jy kan nie eers tot by die volgende payday sien nie, dat jy saam met ons kom celebrate en dat God jou visie verbreed om te sien so ver as wat hy jou toekoms sien.